'N Stormagtige einde aan lente en begin aan somer vir die ooste van die land. En op die 30ste November het daar soveel hael geval op die grond in dele van Gauteng dat dit byna lyk soos sneeu. Groot skare en nog hewige donderstorms het Maandag die 1 Desember beweeg oor die noordooste met waarnemings van hael en vloede, met die 2 Desember wat dieselfde tendense volg, so hier is die voorspelling. Op die tweede dag van meteorologiese somer het ons eintlik 'n frontjie wat gly oor die kus en 'n geligte reën by inbring vir die suidkus, maar hy help ook om heelwat vog af te stoot saam met daai trog op die grond oor die noordooste van die land, en daar's ook genoeg onstabiliteit vir hewige storms om weer op te steek hier in dele van die Vrystaat, Gauteng, Limpopo en Mpumalanga. En daar storms gaan veral wyd verspreid en hewig raak hier oor die plateaurand van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en Mpumalanga. Dit is daar waar die weerdiens 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir die moontlikheid van uiterse hael of weerlig en 'n swaar reënbuis. So asseblief wees maar net waaksaam. Ons het steeds 'n vlak 4 waarskuwing geldig vir Gauteng, asook dele van Mpumalanga en hier al langs die Oos-Kaap plateaurand. Ons weet daar is nog steeds heelwat onstabiliteit in die atmosfeer en die grond is versadig, so enkele hewige storms kan ook skade veroorsaak en nog vloede. Die wind gaan so 'n bietjie optel hier agter daai front al langs die suidkus en 'n koelerig wees teen tye. Die Kaapse Dokter gaan weer later optel in Kaapstad en fris waai al langs die kus en sterk oor die kusgebiede van die Noord-Kaap en ons buurland se suidkus. Ons kyk nou vandag na die Noordwes-Kaap en dit gaan 'n warm middag wees met temperature so rondom 30 grade oor die binneland, 26 in Kaapstad. Later tel die Kaapse Dokter weer op en hy gaan fris waai langs die kus en sterk oor die Weskus. En dan gaan daar landige vloei agter daai front, wolke en ligte reënbuie inbring vir die suidkus. Temperature is koeler so in die lae 20s en dan sal die wind ook so 'n bietjie optel daar oor dele van die Karoo. In die Oos-Kaap gaan daai front ook aan landige vloei veroorsaak met ligte reënbuie oor die kusgebiede. En dan het ons hierdie area van konvergensie hier in die noordooste, hoë onstabiliteit. Ek sal nie verbaas wees as 'n paar storms hewig raak, swaar reën of hael veroorsaak hier in die omgewing van Kwa-Matatiele, asook die plateaurand van KwaZulu-Natal. Asseblief wees waaksaam. As dit donker begin raak, kry maar net jouself en jou kar onder 'n dak en veilig. Dan Mpumalanga het ons steeds 'n waarskuwing in plek, want ons weet die grond is versadig en 'n paar van daai storms kan weer hewig raak met, ek dink, 'n paar hewige storms wat veral teen 'n Dinsdag aand gaan beweeg daar oor die plateaurand en in die Laagveld. So asseblief wees asseblief versigtig. In Limpopo, 60% kans vir donderbuie in sekere gebiede, plek donderbuie in die Bosveld, maar ons het 'n waarskuwing in plek dat 'n paar van daai storms hewig kan raak. In Gauteng, Noordwes gaan dit vinnig warm word en dan later gaan 'n band donderstorms beweeg hier oor die sentrale gebiede en in 'n ooswaartse rigting versprei. In die Noord-Kaap het ons daai suidewind wat fris tot sterk waai hier al langs die kus. Dit is ook 'n baie warm, droë en winderige dag oor die binneland waar die weerdiens waarsku teen weghulbrande. En dan oos van daai trog het ons 'n stormweer wat gaan weer beweeg hier en strek oor Noordwes en die Vrystaat en versprei in 'n ooswaartse rigting waar ons geel vlak 2 waarskuwing in plek het. 'n Vlak 4 waarskuwing is geldig vir Gauteng. Die grond is ongelooflik versadig, so enige storm kan lei na oorstromings. Asseblief wees waaksaam. Daar is ook steeds genoeg onstabiliteit vir 'n paar van daai storms om hael te veroorsaak. Dan in ons buurland het ons hierdie suidewind wat sterk gaan waai in Lüderitz, ook winderig en baie warm in Mariental en Keetmanshoop, en meestal sonskyndag vir die sentrale en noordoostelike gebiede. Ons kyk nou na Woensdag en is steeds winderig in die weste met daai landige vloei wat nou reënbuie en koeler weer inbring vir KwaZulu-Natal en enkele donderbuie sal later weer verspreid raak in die noordooste en ek seker van die weerdiens sal weer waarskuwings uitreik. Teen Donderdag net plek donderbuie in die noordooste, dis ook koeler met temperature so in die lae 20s en dan ook 'n band donderbuie wat later gaan strek hier oor die ooste van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat. Wel, dis al van my af. Onderwerp mooi weer. Geniet jou dag.